Jesus is naby. Psalm 147 vers 3. Hy troos elkeen wat hartseer is. Die seerplekke wat die lewe gee, maak hy weer gesond. Wie is die een wat my vertroos en my seer gesond maak? Na wie toe kan ek draai as daar niemand naby is nie? Wat kan ek doen wanneer niemand my verstaan nie? Hoe kan ek hierdie diep, diep seer minder maak? Wat sal my laat beter voel aan die einde van die dag? Is daar dalk 'n antwoord op al hierdie vrae wat klop aan my hart se deur? Ja, dit is die Here. Ek is hartseer en diep binne my het ek seer. Daardie seer waarvan niemand weet nie. So, ek vra die Here, soos my ma altyd my seerplekke gesoen het en dit laat beter voel het, kom doen dieselfde vir my. By die Here is alles moontlik. Hy ken jou hartseer en pyn. Bid saam met my. Here, ek kom na U toe nes ek is. U ken my en weet presies wat ek nodig het vandag. Daarvoor kan ek dankbaar wees en my hart vir U oopmaak om in te kom en te genees. Troos U my en maak U my gesond, want U is by my. Amen. Die uitdaging vir die dag is om te identifiseer wat jou hart seer maak, as ook dit wat die seerplekke in jou lewe veroorsaak. Stuur dan 'n prayer request of gebedsversoek deur die Roadtrip 24/7 app of ons webwerf. Ons wil graag saam met jou bid. Jy is nie alleen in hierdie seer nie.